Alite sit langs haar suster in die gras. Sy sien 'n wit konyn met 'n horlosie. Die konyn praat en kyk na die horlosie. Alite is baie verbaas. Sy hardloop agter die konyn aan. Die konyn gaan in 'n groot gat in die grond. Alite spring ook in die gat. Sy val baie stadig. Sy sien rakke teen die muur. Sy neem 'n bottel van 'n rak. Die bottel sê, drink my. Sy drink en sy word klein. Sy kan nie die deur oopmaak nie. Sy sien 'n koekie met 'n briefie. Die briefie sê, eet my. Alite word baie groot. Sy kan nie uit die huis gaan nie. Sy begin te huil. Haar trane maak 'n groot poel. Sy hoor 'n geluid. Dit is 'n wit konyn. Die konyn val in die poel. Dan sien sy 'n muis. Die muis is ook in die water. Alite praat met die muis. Sy vra, hoe kom ons hier uit? Baie ander diere swem in die poel. Almal is nat en bang. Die muis sê, ons moet na die kant toe swem. Hulle begin almal saam te swem. Alite en die diere is nat. Die muis wil hulle droog maak. Hy vertel 'n lang, droewige storie. Die storie gaan oor Willem die Veroweraar. Die storie help nie om hulle droog te maak nie. Die dodo stel 'n wedloop voor. Almal begin hardloop. Hulle hardloop in enige rigting. Na 'n rukkie stop die wedloop. Almal is nou droog. Die dodo sê almal het gewen. Alite moet die prys gee. Sy gee vir almal 'n lekkers. Sy eet haar eie lekkers ook. Alite is baie groot in die klein huis. Sy kan nie uit die deur gaan nie. Die wit konyn kom terug. Hy sien Alite se groot hand by die venster. Hy is baie bang. Hy roep vir Pat, die houtkapper. Pat probeer om in die huis te klim. Alite gee 'n harde stamp. Pat val uit die huis. Die konyn stuur 'n ander man, Bill. Bill gaan in die skoorsteen. Alite stamp weer. Bill vlieg uit die skoorsteen. Die klein diere gooi klippe na Alite.
Alite sien 'n groot risper op 'n paddastoel. Die risper rook 'n pyp. Hy vra vir Alite, "Wie is jy?" Alite is baie ongelukkig. Sy weet nie wie sy is nie. Sy het baie keer van grootte verander. Die risper sê sy moet kalm wees. Hy gee vir Alite raad. Hy sê die paddastoel kan help. Een kant maak jou groot. Die ander kant maak jou klein. Alite breek 2 stukke van die paddastoel af. Sy eet 'n stuk. Haar nek word baie lank. Duif skree omdat sy dink Alite is 'n slang. Alite sien 'n groot huis. Sy klop op die deur. 'n Vreemde kok open die deur. Die kombuis is vol rook. Die hertogin het 'n baba. Die baba huil baie hard. Die kok gooi potte en pannetjies. Daar is baie peper in die lug. Almal nies en hoes. Die baba verander in 'n varkie. Alite laat die varkie loop. Sy is baie verward. Dan sien sy die Cheshire kat weer. Die kat lag en verdwyn. Alite sien 'n tafel onder 'n boom. Die maarthaas en die hoedemaker sit daar. Hulle drink tee. Alite gaan na die tafel toe. Die tafel is baie groot. Die hoedemaker vra 'n raaisel. Alice kan nie die antwoord kry nie. Hulle praat vreemde goed. Die maarthaas sê 'n storie oor tyd. Alite is verward. Die partytjie is baie gek. Sy wil nie meer tee drink nie. Sy loop weg. Sy sien 'n dier in 'n boom. Sy gaan deur die deur. Alite kom by 'n groot tuin. Die tuin is die koningin se kroketbaan. Die bal is 'n egel. Die mallet is 'n flamingo. Die spel is baie moeilik. Die flamingo kyk na Alite. Die egel hardloop weg. Die koningin is baie kwaad. Sy sê of Withuisiat baie keer. Alite is bang vir die koningin. Maar sy speel die spel. Almal is stil en bang. Die hertog is in die tronk. Alite ontmoet die hertog weer.
Alite en die gryphond gaan na die skilpadmok. Die skilpadmok is baie hartseer. Hy sê hy was 'n regte skilpad lank gelede. Hy vertel van sy skool onder die see. Sy onderwyser was 'n ou skilpad. Hulle het vreemde vakke gehad. Hulle het rekenkunde geleer. Dit was somme, verminder, vermaaklikheid en 'n verdriet. Hulle het ook skryfkuns en 'n tekenkuns gehad. Die skilpadmok sing 'n hartseer liedjie. Die liedjie gaan oor soep van die aand. Alice dink die liedjie is baie snaaks. Die gryphond sê hulle moet gaan dans. Hulle doen die lobsterjadrille dans. Alite hou nie van die dans nie. Die gryphond en die valspeler Tortie neem Alice na die see toe. Die valspeler Tortie is baie hartseer. Hy dink aan sy ou lewe in die see. Hy en die gryphond vertel van 'n dans. Die dans se naam is die kreefkwadrille. In die dans is daar baie seediere. Hulle dans langs die strand. Hulle gooi die kreef ver in die see. Dan swem die kreef terug. Alite sê die dans klink snaaks. Sy wil die dans sien. Die valspeler Tortie en die gryphond begin sing. Hulle sing 'n liedjie oor die dans. Alite luister en lag. Sy geniet die storie, maar sy is verward. Alite kom by 'n groot hofsaak. Die koning en koningin van harte sit op hul trone. Baie diere en kaarte is in die vertrek. Die knawe van harte staan voor die koning. Hy is die beskuldigde. Iemand het die koningin se tertjies gesteel. Die koningin is baie kwaad. Sy wil dat iemand sy kop verloor. Die getuies begin praat. Die hoedemaker is die eerste getuie. Hy is baie senuweeagtig. Hy drink tee en eet 'n boterham. Dit maak die koningin nog kwaader. Alice wonder wie die tertjies geëet het. Die koning roep Alice na vore. Hy vra vir Alice om te getuig. Alice staan voor die hof. Sy is baie groot nou. Sy sê die brief is onsin. Sy sê die koningin is bang. Die koningin is baie kwaad. Sy skreeu kop af. Alice sê, jy is net 'n pak kaarte. Al die kaarte vlieg in die lug.
Alite word wakker. Sy lê langs haar suster in die gras. Sy vertel haar suster van haar vreemde droom. Dan gaan sy huis toe vir tee.